Ons is reeds erfgename. En die tyd wat ons nou in leef, is jy reeds in die ewige lewe. Reeds. Net baie slegte omstandighede. Maar in hierdie omstandighede het ons allemaal 'n taak. En dit is nie om na die voog toe te gaan en hulp te vra nie. Wat is ons voog gewees? Die ou verbond. Ons was in bewaring gehou, onder die ou verbond, totdat die volmaakte gekom het, totdat die volheid van die tyd daar was. En toe kom hy. En toe gaan ons na die nuwe verbond toe en ons erf. Ons het reeds geerf, ons moet so optree. En dit beteken nie voorspoed in hierdie wêreld nie. Dit beteken net dat ons weet wie ons is, ons weet wie die Satan is, ons weet wie ons koning is, en ons neem deel aan die stryd. Want ons is in 'n oorlog. Hy sê, trek die volle wapenrusting aan. Hy sê, trek nie vir jou al die luxehede van hierdie wêreld aan nie. Trek 'n wapenrusting aan. Wat maak jy met wapens? Oorlog. So daar is 'n oorlog. Hy sê, dis 'n stryd. Nou kom ons dit agter. Nou kom ons agter, maar ons is in stryd. Dis ons Vader se stryd, dis nie ons stryd nie. Hy is lank al in hierdie stryd, voordat ons gebore is. Maar hy sê vir ons, julle is my liggaam. Ek het julle nodig op hierdie aarde. En as die Satan ons kan kry met nie te weet nie, kan ons nie beklei nie. As jy nie die wapens opneem nie, en jy dink, jy is die laagste, waarom in die laagste gras? Jy sien niks werd nie. Maar as jy agterkom, hy het reeds gekom, die volheid van die tyd het reeds plaasgevind. Ek het reeds geërf. En ek het die volheid van hom, liggaam. Dan word die duivel vir jou bang. En dit sê ek nie terwille van ons nie, want dit is ook 'n klisjé. Dis nie dat dit met my moet goed gaan op die aarde nie. Dis dat ek saam met my Vader die oorlog kan veg teen die bose. Want waar is ons broers en susters? In die donker. Wat is aan die einde van die donker? 'N afgrond waarin almal afval. Duisende per dag val daar af. Vandag val duisende in die hel in. Vader se kinders. Sy hart breek oor elkeen. Hy ken elkeen so goed soos jy jou eie kinders ken, vir eie pa maak en so goed ken Vader elkeen wat afval. En hy sê vir ons, julle is hier om hulle te red. Yeshua is nie hier nie, hy was hier. Hy is nie meer hier nie. Ons is hier. Ons is sy liggaam.